Eksodus, hoofstuk 25. Toe het die Here vir Moses gesê: Jy moet met die Israeliete praat en vir hulle sê dat elkeen wat graag wil vir my 'n offergawe moet bring. En dit is die offergawe wat hulle vir my kan bring: goud, silwer, brons, pers, purperrooi en bloedrooi wol, fyn linne, bokhaar, ramsvelle wat rooi gekleur is, sagte robbevelle, hout van die akasiaboom, olyfolie vir die ligte, geurende speserye vir salfolie en wierook, asook koningsstene en halfedelstene vir die skouerkleed en borstas. Daar moet 'n heiligdom vir my gemaak word, sodat ek tussen hulle kan bly. Maak die tabernakel en die bypassende toebehore volgens die voorbeeld wat ek vir jou sal wys. Die akasiahout moet gebruik word om daarvan 'n ark te maak. Die lengte daarvan moet 2,5 L of ongeveer 1,1 meter lank wees. Dit moet ook 1,5 L of ongeveer 700 mm breed wees. Die hoogte moet dieselfde as die breedte wees. Jy moet dit aan die binne sowel as die buitekant met suiwer goud oortrek. Rondom moet jy 'n goue krans aan die bokant aanbring. Giet dan 4 goue ringe wat aan die 4 pote vasgesit moet word. 2 ringe aan elke kant van die ark. Maak ook draaghoute van akasiahout wat dan met goud oorgetrek moet word. Steek dan die draaghoute deur die ringe wat jy aan die kante van die ark vasgesit het. Die ark moet daarmee gedra word. Die draaghoute mag nooit uit die ringe gehaal word nie, maar moet daar bly. Sit dan die getuienis. Dit is die 2 kliptafels met die 10 gebooie binne in die ark. Die deksel wat jy vir die ark maak moet van suiwer goud wees. Dit moet 2,5 L of ongeveer 1,1 meter lank wees en 1,5 L of ongeveer 700 mm breed wees. Jy moet 2 gerubs van goud maak en hulle weerskante op die punte van die deksel vassit. Die een gerub moet aan die een punt van die ark wees en die ander gerub moet aan die ander punt van die ark wees. Jy moet dit as een geheel saam met die deksel maak. Hulle vlerke moet na bo oopgesprei wees en dit moet die deksel beskud, terwyl hulle op die deksel afkyk met hulle gesigte na mekaar. Sit dan die deksel bo op die ark. Ek sal aan jou die getuienis gee wat jy binne in die ark moet sit. Dit sal die plek wees waar ek jou ontmoet. Ek sal met jou praat van die deksel af, van tussen die 2 gerubs wat op die ark van die getuienis staan. Van daar sal ek my bevele gee wat jy aan die Israeliete bekend moet maak. Jy moet 'n tafel van akasiahout maak. Dit moet 2 L of ongeveer 900 mm lank wees. Die breedte moet 1 L of ongeveer 500 mm wees en dit moet 1,5 L of ongeveer 700 mm hoog staan. Die tafel moet ook met suiwer goud oorgetrek word. Jy moet ook 'n goue krans reg rondom aanbring. Rondom moet jy ook 'n lys aanbring van 'n handbreedte of ongeveer 4 vingers breed. Aan die lys moet jy ook 'n krans van goud rondom aanbring. Maak dan 4 goue ringe wat aan die 4 pote vasgesit moet word. Jy moet die ringe naby die lys aanbring, want dit is waar die draaghoute ingesteek word waarmee die tafel gedra word. Die draaghoute moet van akasiahout gemaak word en oorgetrek word met goud. Die tafel word dan met hierdie draaghoute gedra. Maak al die toebehore soos skottels, rookpanne, kanne en bekers van suiwer goud. Die bekers moet gebruik word om die drankoffers mee uit te giet. Daar moet deurentyd vertoonbrode op die tafel voor my aangesig wees. Jy moet 'n kandelaar van suiwer goud maak. Die kandelaar, sy voetstuk, sy staander, sy kelke, blomknoppe en blomme moet alles as een geheel gemaak word. Daar moet 6 arms uit die kante van die kandelaar vertak. 3 van die kandelaar se arms aan die een kant en 3 van die arms aan die ander kant. Op elkeen van die 6 arms moet daar onderskeidelik 3 kelkies wees. Dit moet soos amandelbloeisels lyk met 'n blomknop en 'n blom. Aan die kandelaar self moet daar 4 kelkies wees wat soos amandelbloeisels lyk met 'n blomknop en 'n blom. Onder aan elke paar arms wat uit die kandelaar gaan, moet daar 'n blomknop wees. Die blomknoppe en die arms moet een geheel vorm. Dit moet alles as een stuk van suiwer goud gemaak word. Jy moet ook 7 lampe vir die kandelaar maak. Die lampe moet lig na die voorkant van die kandelaar maak. Jy moet ook die snuiters en die bakkies van suiwer goud maak. Die kandelaar met al sy bybehore moet van 'n talent of ongeveer 34,2 kg suiwer goud gemaak word. Dit moet alles presies gemaak word volgens die voorbeeld wat ek jou op die berg getoon het.